Nou maar baie welkom julle. Dis 2017 se Wildland Eerste Bokjag. Dis die vyfde keer wat ons die kompetisie doen en ons twee wenners. Wie is jy? Ek's net die Oberholster. Nettie, en wie is jy? Zendrich Zennis White. En jy's van Christiana af, Zenrich? Yes, oom. En jy's van Rustenburg af. Ja. Ai, is lekker om julle hier te hê. Wie het jy saamgebring? Ek het my ma Lisa Jansen en my stiefpa Jaco Fourie saam. OK, baie welkom julle ook. Dan hierdie kant saam met jou. My pa Sean White. OK. En jy daar ook saamgebring? Nee, hy het self hier so Het hy self hier gekom? Ek maar langs die pad hoor ek ons jag, ry ek maar saam. OK, nou Kreer Rigter en ek is hier so vir Branco Fabio saam met Johan van Wyk. Ja, sê, julle sal onthou ek en Johan doen hierdie ding al 'n paar jaar en hy sluit vanaand by ons aan. Kreer, lekker om jou so lank hier by ons te hê. En daar's Frikkie. Frikkie is hier van die plaas en ons sal 'n bietjie meer van Frikkie praat. Hy en sy swaar in die jagbedryf. Ja, dankie vir die Boschendal Safaris en dit is hulle wat dit vir ons moontlik maak in 'n sekere sin om hier te wees. So baie dankie. Ons waardeer. Ons gaan nog lekker saam met julle kuier. En ek wil vir julle sê baie geluk. En hierdie 2, 3 dae wat ons hier is, gaan ons baie lekker saam kuier. Nou ek gaan heel eers begin vir julle elkeen so 'n boek gee. Dit is 'n redelike, dis 'n ouerige boekies, maar hy werk nog vir my baie lekker. Jag gaan oor baie meer as net skiet. En hier's 'n hele stuk oor bewaring en oor alles van jag en spore en selfs vleisverwerking en goed. Ek dink is 'n goeie boek om te hê. So jy lyk vir my soos 'n Engelse meisietjie. So daar's vir jou Engelse boek. Baie dankie. Jy lyk soos ek Afrikaans. En oh, jy het mooi oortjies, jy moet hulle beskerm. Dankie oom. Jy het nie ore nie, so pas hulle op. Ja, saam te doen. Ek weet seuns het mos nie ore nie, maar okay. Ons gaan nou eers bietjie kyk of hierdie man kan skiet. Net jy het geskiet saam met hom, Johan. Laasweek goed gegaan. Baie. Sal ons 'n bok dood kry? Ja. Ek hoop so. Ons het vanmiddag bietjie op die skietbaan geskiet en ons het ons twee jong jagters hier by ons en ons gaan sommer bedankings doen, want daar's baie mense wat nodig is om so 'n naweek te laat gebeur, laat alles vlot verloop en ons wil eerstens vir Jaco Pretorius van in Rustenburg net baie dankie sê vir die kruideniersware skenking wat ons by hom gekry het. Ons gaan vir Willebees en vir Formalito ook bedank. Willebees het vir ons die klere en die skoene en die hoede vir die jong jagters geskenk en Formalito het 'n hamper vir elkeen van hulle geskenk. Dan is Johan, sê jy vas. Dankie oom. Net hier, daar is joune van Willebees af en daar is ook van Formalito die pakkie wat hulle vir julle geskenk het. Dankie oom. En daar skoene. Willebees skoene. Hulle naam is Willemien. Willemien het pink veters. Jou hele jaguitrusting vir môre. Dankie oom. Daar is hy, hier is van Willebees. Baie dankie oom. Jagklere en dan die skoene van Willebees af en hier van Formalito het hulle vir jou 'n pakkie geskenk. Baie dankie. Hier vir jou. Kan Sê, sommer jou hoed plesier. opsit. Iemand net help asseblief. Baie dankie. Daar is hy. Ek kan ook net wys hoe lyk hierdie skoene van Willebees. Ek dink dit is baie baie mooi. En jy gaan dit regtig geniet in die veld. Is oom. Ons sommer môre aantrek ja. Baie dankie aan Willebees het vir ons die skoene gegee het. Dit is baie mooi. Ek wou nog altyd vallies gehad het. Mes. Ek like hom baie. Dankie Stef vir Formalito vir die mes. Fantastiese mes. Johan, baie dankie. Lekker om weer saam met jou te wees. Of nog 'n jaar. Wil jy net 'n bietjie die geskiedenis vir ons vertel? Hoe het ons gekom waar ons vanaand is? Ja, omtrent so 5 jaar terug het ek en Jan boog geskiet. En so in die geselskap het ons besluit, jy weet, wat kan ons vir kinders bring en vir kinders wys en jy weet ook 'n verskil maak in jong mense se lewe. En ek en Jan het besluit ons wil kyk of ons nie vir die eerste jaar iets aan mekaar kan sit waar ons jong jagters kan kry om hulle eerste bokke te kom skiet nie. En ons is nou 5 jaar in die pad af. En die laaste 3 jaar is ons saam met Wildland besig. Hierdie is die derde keer wat ons saam met Wildland jag. En ons het nou al die geleentheid al so mooi vervolmaak dat ons elke jaar so gelukkig is om elke een 'n meisiekind en 'n seun te hê wat ons uitvat en hulle jag en hulle kry ook elke keer sommer met die eerste skoot hulle bokke en ons kry hulle in. En hierdie is vir ons 'n manier om terug te gee. Aan die jong kinders. Jy weet, ons jag is baie keer lekker as jy jou eie kinders het en jy kan dit vir hulle gee. Maar daar's altyd ander kinders wat die geleentheid nie altyd nodig het of kan kry nie. En dit is wat ons dan skep. En jy weet, so sê ons ook dankie vir die boere wat saam met ons gewerk het al in die verlede. Ons sê ook hierdie jaar dankie vir Gerard en vir Frikkie, jy weet, vir die moeite wat hulle doen om vir ons die geleentheid te skep dat ons hierdie jaar by hulle kan jag. Ek dink ook dat dit 'n fantastiese geleentheid is vir die kinders en môre in die veld. Ons het nou al 'n bietjie met hulle gewerk en ek dink dit is waar ons vandaan gekom het. En dankie vir Wildland om saam met ons in hierdie proses die geleentheid te skep om vir kinders 'n verskil te maak. Zendrik, ek is nogal opgewonde vir jou part, so ek wil graag weet hoe voel jy en wat verwag jy van die jag môre? Verwag dat ek hom darm gaan skiet one shot, hopelik. Maar enigiets kan gebeur, maar ek is baie opgewonde daarvoor. Ek kan nie wag om te gaan nie. Vertel gou vir my net so 'n klein kort stukkie, wat het jy in jou brief geskryf oor hoekom jy graag wil jag? Ek wou nog altyd 'n PH geword het, maar nou geldsake is nou nie die beste in ons sin nie, want ons werk maar van die huis af. My pa is maar net 'n pensionaris, hy kan nie reg veel doen nie, maar ons kom nog by. So hier is nou 'n baie groot kans vir my. Groot geleentheid. Ja. Jy kan sien jy is baie opgewonde. So ek is baie bly en so wat wil jy graag môre skiet? Gaan jy kyk vir 'n rooibok ram of 'n blesbok? Ek gaan eerder kyk vir 'n blesbok, maar as ek 'n rooibok ram kry, why not? En vanmiddag op die skietbaan, hoe het dit gevoel? Gemaklik gevoel? Daar was 'n paar skote wat 'n bietjie ongemaklik was, maar meerderheid van hulle baie gemaklik. Oh, maar voel jy rustig vanaand? Ja. So hier vanaf vorentoe gaan ons vir jou help. En ek beloof, oom Jan sal baie mooi na jou in die veld kyk en elke ding doen en vir jou elke keer wys. So ek dink is belangrik om baie mooi te luister wat hy sê en wees rustig. Jy weet, jy hoef nie bang te wees nie. Die bok kan jou nie bestorm nie. Jy kan nie seer kry nie. Kan nie En blou ons bullet het wees nie. ons het voldoende opleiding vir jou gegee, so ons glo jy sal dit geniet. Daar sê Nettie, ek kan sien jy is baie opgewonde. Hoe voel dit? Het jy vanmiddag lekker op die skietbaan geskiet Ja, oom, baie. en gemaklik gevoel Ja. en die geweer lekker gepas? Ja. En ek is nogal bly dat ek môre saam met jou kan uitgaan, want ek en jy het nou al verlede week so 'n bietjie gewerk in die walk and stalk in die veld en so aan. So hoe het jy dit ondervind? Dit was baie lekker geweest, maklik reggekom. So, jy is nie bang om môre lekker ver saam met my te stap nie? Nee, wat. So vertel bietjie vir my, hoekom wil jy graag jag? Want toe ek baie kleiner was, het my oupa my beloof ek sal 'n bok skiet en goed, en toe is my oupa oorlede en toe het ek nie die geleentheid gehad nie en nou het ek die geleentheid. Ah, so is baie dankie vir Wildland en vir al die borgers wat daar is om vir jou daai geleentheid te skep en ek hoop dat jy môre dit sal geniet. Ek beloof om jou binne 'n veilige afstand te bring en dat jy 'n goeie skoot sal skiet en dan sal ons opvolg en seker maak dat dit ons al die nodige regte dinge doen en dan ook laastens afsluit met 'n pragtige jagterseet, en dis altyd 'n groot geleentheid in die mans en die seuns en die dogters se lewens. Ek sien julle het altyd julle groot jagmesse langs julle in die sy. Dis baie belangrik, né? Julle kan nou vir enige vir ons manne hierso vra. Almal van ons moet so ietsiekie wat jy hier in jou sak dra vir altyd, né? Nou, ek en oom Johan het vir julle elkeen 'n klein ietsiekie saamgebring, dit presies vir daai rede. So hier is vir jou enetjie van daai. Ja, hier is vir jou een van daai. En daai is spesifiek net om hier in jou sak rond te dra. Okay, so ek hoop julle kan hom vandag goed gebruik en sterkte vir die dag. Okay. Kyk, kyk, kom, wow, kom, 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 kyk, kom. Kom naby, kom naby. Kyk op, kyk, kyk. Okay, Pudding, ons is nou so 'n uur en 20 minute na jy jou bok geskiet het, hè? Dis hoe voel jy? Baie goed. As jy klop jy hart alweer reg, rustig. Ja. Nee, gemaklik. Hoe was dit geweest? Was baie lekker. Ek het geniet. Die jag was lekker lank gesoek, maar ons het hom Ons het gister die hele dag gesoek en op en af en op en af, maar dit was lekker vanmôre, né? Ja. Was jy bietjie bang dat jy hom nie gaan kry nie? Ja, ek was bang dat ek hom gaan kwes, maar daarom het ek nie. En vanoggend toe ons daai bokke kry die eerste keer, wat was jou belewenis? Groot. Moet sê dit was nogal En toe daai bokke al lê, toe hy daar so lê, is ek baie gelukkig. Mooi man, een skoot, een skoot. Ons is baie bly en dat opgewonde saam met jou. Okay, nou wat kom nou volgende? Blou wildebees. Ek soek baie graag na hom. Okay, nou wie gaan hom betaal? Ek tussen my en my pa sal ons ietsie uitwerk. Okay, maar as jy spaar het, ek wil ook saam gaan hoor. Hoor die Pudding, wag jy net gou vir my hier, so ek is nou hier so. Hoorie, baie welkom nuwe jagter. Dis die jagter se skuld en eer. Dat hy sy wild koester en bewaar. Regverdig jag soos dit hoort. En die skepsels van die Skepper respekteer. Cheers. Cheers. Dankie, kyk van Annelies. Nou ek roep gou vir Frikkie hier op my regterkant. En Gerrit moet een gee. Kom naby. Manne, elke jaar kry Johan vir ons hier in die Rustenburg omgewing plase waar ons kan jag en soos gewoonlik was dit baie baie nice. Ek weet nie wat die Afrikaans van nice is, maar dit was genuine lekker. So baie dankie, ons het lekker gejag. Hier is baie wild. Ons het hulle gesien en dankie vir jou moeite. En ons het so 'n klein ietsiekie. Ek weet julle gaan selde 'n knipmes gebruik, julle manne. Oom Jan, baie dankie. Maar julle moet hom geniet en dankie vir die voorreg dat ons hier by julle kon gejag het. Dit was regtig Lekker gewees om julle. Ek weet nie of julle ietsie wil sê oor die plaas nie. Ek dink dit was vir ons ook 'n voorreg dat julle die kinders hier na ons toe gebring het. Dit is altyd lekker om bietjie terug te gee aan die jong generasie. Ek meen, hulle is ons opvolgers. En ek glo hulle het dit geniet en dankie vir die geleentheid. Nee. Ja. Dankie, manne. Baie lekker gewees om hier te hê en deur die dag met hulle te werk en te sien dat dit iets beteken vir iemand. Nee, ons is bly. Baie dankie. Dankie. So net, hoe was jou eerste dag gewees? Dit was baie lekker geweest. Interessant. En wat het jy alles gejag vandag? Ek het 'n vlakvark geskiet En waar het jy hom geskiet? in die blad en hy het so bietjie gehardloop, maar ons het hom vinnig gekry. En het jy dit geniet? Ja, baie. En wat is jou volgende dier wat jy graag wil skiet? 'n Kudu. En wie gaan daarvoor betaal? My ma, en as my ma nie wil nie, my stiefpa. Okay, ek wil net sê vir Jan de Man en sy span baie dankie vir die geleentheid wat hulle my dogter Nettie gegee het. Vir haar is dit 'n groot voorreg om te doen wat sy gedoen het vandag. Sy wou dit bitter graag saam met haar oupa gedoen het en kon nooit nie. En ek sal sê julle moet dit baie meer gereeld doen, laat baie meer jong mense die geleentheid het om in die natuur te kom. Veral ons dorpskindertjies, hulle is nie gewoond daaraan nie. En die kinders wat minder bevoorrecht is en goed, wat nooit geleenthede en goed kry nie. Weet jy, dis so inspirasie vir die kinders as jy daai blydskap op hulle gesiggies en goed kan sien as hulle in die veld loop. Hulle straal uit. Dit is vir hulle 'n belewenis. Ek dink heel eerste moet ons sê alle lof en eer aan ons hemelse Vader vir mense soos julle wat bereid is om vir die kinders te doen wat julle doen. Julle help die kinders om 'n droom te bewaarheid waar ouers of finansiëel of gesondheidsredes dit nie kan doen nie. Julle mense is awesome vir wat julle doen. Ek kon sien in my seun se gesig, hy het gestraal van blydskap toe hy sy eerste bok geskiet het. Dit maak 'n vader se hart so bly om jou kind so gelukkig te sien. En julle ouens het dit moontlik gemaak. Ek hoop en ek weet en ek glo die Here sal julle seën vir alles wat julle doen en julle sal net gaan van krag tot krag. Wildland is al 3 jaar betrokke by die junior jagkamp wat jaarliks aangebied word. En weer eens was dit fantasties geweest om twee jong kinders te kan sien jag vir die eerste keer. Die ervaring wat hulle opgedoen het by hierdie junior jagkamp sal vir die res van hulle lewens saam met hulle wees. En hulle ouers het dit net so geniet. Baie dankie ook aan Jan de Man wat hierdie junior jagkamp al vir 5 jaar saambring en ook aan Johan van Wyk en Kreer Rigter vir al julle bydrae en insette om so junior jagkamp moontlik te kon maak. Baie dankie ook aan al ons borge, Bos en Dal Safaris, Jaco Pretorius, Formalito, Leopold, Lesmarie Spar en natuurlik vir Wildebees. Hierdie klere lyk amazing en julle almal het ook 'n verskil gemaak aan hierdie kinders se lewens. As jy wil deel wees van hierdie junior jagkamp, stuur 'n brief aan jandemantours@gmail.com of skakel hom hierso en sê vir hom Jan hoekom jy wil deel wees van hierdie junior jagkamp. Want wie weet, volgende jaar skiet ek saam met jou jou eerste bok.